TF 90.5. Ek verwelkom nou in die ateljee saam met my die organisator van die Oktoberfest in Pretoria, heer Wolfgang Zelzer. Goeie dag, heer Zelzer. Goeie dag. <laughs> Wie gaan dit is daar? Super. Hoe <laughs> schön hier bei Ohrter FM te zijn. Oh, dit is so mooi. <laughs> Erg leuk. Nee, wat as in Nederlands ook sou sê. Nou, ehm um, Wolfgang, ons het die voorreg gehad. Dit was my regtig wonderlik om te kon gesels met die Duitse ambassadeur, ehm um, terwyl hy in Berlyn was en uh, hierdie is wat hy vir ons te sê gehad het oor die Oktoberfest in Pretoria. Hallo. Hello and greetings from Berlin. I'm very well. How are you? Good, thank you. So, Dr. Schaefer, why do you think South Africans should attend the Oktoberfest in Pretoria? Well, I would say uh, the real Oktoberfest in Munich has a slightly longer tradition than the Oktoberfest of the Deutsche Schule. <laughs> of course. Um, <laughs> they have been celebrating the Oktoberfest for a couple of centuries, but the German school has done that for almost half a century. So, you <laughs> see, it is part and parcel. Of life and tradition in Pretoria, mm. and it's great fun, and it, it serves a cause because uh, the money that you spend there is dedicated to the to school activities, uh, to the many children from all walks of life, not only Germans, but also people and, go, and boys and girls from townships that go and attend that school and get excellent education made in Germany. Yeah, and we actually have quite a large german-speaking population in south africa, and afrikaans is also very closely correlated to german, um, and we actually have a lot of cultural um, influences from germany as well. what role do you think german schools in pretoria, cape town, and johannesburg play in south africa? well, um, afrikaans is, if you want, uh, german without grammar. Uh, so it is indeed uh, quite easy for me to understand some Afrikaans, yes. while because of the pronunciation it is indeed quite uh, difficult. But to, to answer your question, I mean, we have been, German schools in Cape Town, in Windhoek, in Pretoria, in mm -hmm. Johannesburg have been educating young South Africans, not only of German descent, but also blacks and whites and coloreds and uh, South Africans from all walks of life for more than a century. Mm. There have been thousands and thousands of kids with which have gotten with which have gotten good education uh, in German schools of excellent quality, and that is exactly what we want to continue. There are three thousand children that go to the South African German schools in the three big metropolises of your country, oh, okay. and we have a lot of demand, and it's a wonderful experience to see those kids from. All types of possible origins in South Africa, mm -hmm. living together and living the dream of the Rainbow Nation. Yes, Dr. scheffer, uh, just for interest's sake, what is your favourite traditional German dish? Well, I am not from Munich. That is why, for me, uh, the Oktoberfest is as alien as it would be for a South African. Oh. Where I come from, we eat uh, green cabbage uh, with sausages, which is called mm -hmm. Grünkohl. Yeah. I'm sure a number of your listeners who are aware of, you know, northern northern German culinary traditions know what I'm talking about. It's a bit of a strange dish if you taste it for the first time in your life; you feel awkward, but you get used to. It. <laughs> thank you. It was so nice speaking to you. And thank you very much, and I'm looking forward to seeing all, or at least many of the listeners, at the Oktoberfest at the German School in the middle of September. So moenie vir die uh, Duitse ambassadeur Sauerkraut gee nie, gee vir hom Grünkohl, né? Nee, hy het, het gedraai sien nou. Ja. Yeah. Dit is dit is sy gunsling, 'n um, tradisionele Duitse dis. Ehm um, dit is Dr. Martin Schäfer wat met ons gesels het al die pad van Berlyn en hy nooi jou ook vriendelik uit na die Oktoberfest. Nou terug na ehm um, Herr Wolfgang Selze wat saam met my sit in die ateljee. Wat is jou gunsling Duitse dis, Wolfgang? <laughs> Um, <coughs> as dit een van daai disse is wat ons op die Oktoberfest bedien, dan is dit natuurlik sal dit moed icebein wees mm. want dit is waar vir baie mense kom. Mm. Dit is iets wat ook Duitsers nie elke dag eet nie, maar as 'n mens so in 'n gees van 'n uh, bierfees of 'n familiefees yeah. is, dan sal die mense dit nou wel eet. Ja. Yeah. Ek is maar net so as die ambassadeur, die res van die tyd in uh, my favorite uh, Duitse dis sal dan nie noodwendig dan ook icebein wees maar eerder. Mm. Ek weet nie. Ehm um, Schnitzel? Es ist O, Schnitzel ist echt lecker. <laughs> ja, ich hau noch was von eine Bratwurst und Brezel und große Bier. Sehr gut. Nee, ja, sehr da, gut. Von haben wir viel. Na, Sie wie kommt mein Wolfgang? Hoekom is die Oktoberfest in September en uh, hoe hoe hier het dan Pretoria toe gekom? Ja, das is groot vraag en dus hoekom ons dit sommer op ons uh, website gesit het. Ehm um, nou dit doch onmoete iemand wat sê dis ook net in Pretoria waar die Oktoberfeest in September is. In <laughs> soort van het, ons kry niks meer reg hier so nee, nee dis glad nie so nie. Die Oktoberfeest in München is urg begin in September. Ja. Maar die klein verskaal is 'n bietjie langer as ons, so hy eindig in Oktober. Ah. En ehm um, snaaks genoeg ehm um, soos die ambassadeur gesê, dis ons ons tradisie van vandaan, vandaan kry, ons probeer dit so kopieer soveel as moontlik. Hulle het nou wel 6 miljoen besoeke, ons het net so 18000 so as dit bietjie kleiner is. Nog Dis nog Disboy. Dis <laughs> um, um, nog Disboy. Maar dan ehm al snap nog out vierste redes hoekom mense in September begin, dit ook baie met die weer te doen. By selfs in Duitsland in Oktober raak dit al koud. Mm. Dis herfs. September is nog lank daar, nog lekker weer. Mm. En ehm um, hysou is dit verseker wil ons ons fees hou vir die reën seisoen begin. Ja. anderien dag of 2 kan die die die, die, die festivals baie. Ja, ja, absoluut. Ja. En dit mos nou lekker die feesvieringe rondom die begin van lente ook, so dis eintlik die ideale tyd. Nou goed, wat kan ons hierdie jaar verwag en na nou uitsien tydens die Oktoberfees? Um, ehm, so 10 jaar gelede het ons besluit die Oktoberfees was die Feile Bierfees en ons het dit weer 'n familiefees begine maak. Zo so, dis baie belangrik dat die mense die drie stadiums of die, die verskillende fasette van die Oktoberfest verstaan. Die donderdagavond is 'n koöperatiewe aand en dit is 'n geslo well, geslote wel geslote aand. Enige een kan deelneem maar mens moet uh voor die tyd book. Mm -hmm. En so dit is 'n eksklusiewe half uh ehm um, Duitse bierfees. En uh, die Vrydag aand is oop vir almal en dan ehm um, maar ook meer konsentreer op volwasse mense wat net 'n goeie tyd wil hê en die Duitse fees wil geniet, sa da daar is 'n familiefees. Dan kom jy dan sien ons graag die families met hulle klein kinders, met hulle groot kinders en wat kom al hierdie verskillende dinge doen wat vir kinders ook geskik is en ehm um, en en ninet sit en bier drink en icebein eet net maar met, <laughs> maar dit ook doen. <laughs> ja, dit so aan die kant, ja. ja. <laughs> jy het gesê 18000 mense wat die fees jaarliks bywoon en die ambassadeur het gesê dis om omtrent 50 jaar wat dit al aan die gang is. Ja, nog nie heeltemal nie. Ehm um, hierdie is ons 42ste. Ja. Oktoberfest, ja. Hy het in 77 begin en as jy nou die wiskunde doen dan is dit die 42ste. Ja. Eh dis hierdie vierde jaar maar die 42ste Oktoberfees. Schu, amper 'n halfjieure lank. Ja. Watter eh uh, naweek is dit en hoe boek ons kaartjies? Okay, so dis die naweek van die ehm um, dis Donderdag die 13de, Vrydag 14, Saterdag 15. Mhm. Uh -huh. En ehm um, kaartjies boekemens op ons eh uh, webwerf en As mens daarvan praat ook baie belangrik. Ons is die eerste keer wat ons hierdie groot stap gaan vanaand, ag vandag hierdie jaar van cashless. Ons nee. uh, voorma wat al die groot feeste nou beginne doen. Nee. En ehm um, hoofrede daarvoor is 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 eintlik om 'n beter ervaring vir ons kliënte te gee. Nee. Jy jy, jy staan nie meer aan toue nie en wag vir jou kos en jou en jou drank en jou uh, wat jy ook al wil doen. Dit gaan baie vinnig, dis baie effektief. En natuurlik is dit ook al vir almal baie veiliger. Ja, absoluut. So jy tik net in Oktoberfest, dan kom jy uit by oktoberfestpretoria.co.za en dis weer by die Duitse show in in Pretoria. Okay? Ja. Dit is die 13e tot die 15de September. Ons sien vreeslik uit daarna. Baie dankie dat jy met ons kom gesels het. Dit klink zeer net. Ich möchte, äh, ich, auch sagen, ich möchte eine Großbier und Brezel und Bratwurst. Ich würde nicht wissen, aber das klingt so mooi. Oh, uh, und ich bin bereit, dass ich ein paar Band habe. Ähm, danke schön, dass ihr so was auf Wiedersehen. Danke schön, dass ich hier sein durfte und auf Wiedersehen. <lacht> danke. Grüe TV 90.5. Grüe TV 90.5.